Dit. Ek gee graag baie waardevolle raad en wysheid vir elkeen van julle as dit by jou bekering kom. Luister baie baie mooi en ek praat met almal of jy 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet is of jy 'n eienaar van 'n kerk is of jy 'n leraar, wat jy ook al is van 'n kerk. Luister mooi. Hierdie is 6 jaar, 8 jaar se ondervinding wat ek geleer het hier buite en ek is 'n mens soos 'n gewone mens hier buite. Ek het nie gaan leer na skool nie. Ek het my Heilige Gees het ek ontvang In 2013, God het my geseën met wysheid en met fantastiese geestelike gawes en beloftes en gawes wat ek van God ontvang en ek het begin met my roeping en God het my opgeroep vir 'n bediening en op die oomblik het ek deur baie val en opstaan en deur baie baie lang swem en loop het ek op die harde manier in my lewe geleer en God het my gebring tot waar ek vandag is sodat ek hierdie leerstelling na julle toe kan bring want hierdie woord van wysheid, dit wat ek ervaring kan niks en niemand van jou wegvat nie. Nou, Die eerste punt, identifiseer God se plan vir jou lewe na jy tot bekering gekom het. Verstaan jy, dit is baie, baie belangrijk. Jy tot bekering gekom, wat verwag God van jou? Jy moet dit weet. Jy kan nie in die donker rondtuister en rondstap en weet nie wat die richting te gaan. Jy moet weet wat God van jou verwag. Dan, ondersteuning na jou bekering en hulp van medegelowiges is kritiek. En baie belangrik, my liewe broer en suster, as jy in 'n gemeente is, maak nie saak wat 'n instelling of dominasie jy is nie, as iemand tot bekering kom, het hy ondersteuning nodig van die medebroers en suster, van die gemeente, van wie ook al in beheer het van die kerke, daai ondersteuning is vir God kritiek, dit is baie, baie belangrik, dan, luister baie mooi, ek wil met elke kerk praat, hierdie is baie belangrik, dit is baie sterk op my hart gelê, hoop, vir die wat deur God opgeroep is vir 'n spesifieke doel of salwing. My liewe broer en suster, baie mense kom tot bekering en baie van hulle is gewone Christen, hulle gaan aan en hulle word eintlik maar soos die skape en God het sy herders wat hy apostels en evangeliste en profete oprig om vir daai tipe mense te voorsien en te versorg met woord van wysheid en saam die familie te bou, die gemeente saam te bou en maak nie saak wat 'n kerkie is nie. Maar op die einde van die dag, baie van die mense Baie van die lidmate wat wel tot bekering kom, het partykeer 'n roeping op hulle lewe. Luister elke kerk, elke leraar, luister baie mooi, elke geestelike leier, luister baie mooi. Baie van jou bekeerlinge het 'n salwing oor hulle lewe, wat hulle miskien apostels is, of evangeliste is, of profete is. En dit is baie belangrik dat die kerke dat dit met die Here staaf en bevestig en as die Here so iemand in jou kerk opgerig het, hy tot bekering kom en hy is deel van jou kerk, dan moet daai persoon beskerm word, hy moet bewaar, hy moet oor gebid word, hy moet gevas word en ons moet hoor, die gemeente moet hoor, wat moet van daai persoon, waar wil God hom gebruik, wil God hom in Afrika instuur, wil God hom gebruik in die plakkerskampe, waar wil God daai spesifieke persoon gebruik, wil hom in die gemeente gebruik, wat wil die Here met hom doen? En dit is waar die kerk, die ondersteuning van die een liggaam van Christus, verskriklik belangrik is. Die Here lê dit baie sterk op my hart, om het vandag vir elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet te sê, vir elke kerk, vir elke lidmaat, dit is belangrik, julle moet God se stem kan hoor, julle moet kan weet, wie is profete, wie is evangeliste, wie is apostels, wie is in die bediening opgeroep vir 'n spesifieke doel en rede, en wie is ook net die gewone Christene, die gewone skape van daai dominasie of van daai kerklike instelling. Verstaan jy, baie, baie belangrik. Nou, waar bring dit jou as 'n gewone Christen? As jy 'n gewone Christen is, wat verwag God van jou? Luister baie mooi, ek praat met almal hier buite, luister baie mooi. As jy 'n gewone Christen, jy word nie opgeroep vir 'n spesifieke doel en salwing soos ek opgeroep is, of soos om Angus Baggin opgeroep is nie. Wat verwag God van jou, van 'n gewone Christen? Nou, dit is baie, baie belangrik, dat dit, God sien jou met 'n werk, en God sien jou met 'n besigheid, of hy sien jou op 'n plaas, of met 'n goeie besigheid, en die inkomste wat jy daar verdien, moet jy natuurlik in God se koninkryk insaai. Baie belangrik, nou jou eerste prioriteit, as dit kom by jou tiendes, kom jou ouers toe. Die eerste prioriteit is jou ouers. As jou ouers na gekyk is of hulle lewe nie meer nie, dan kom met jou skoonouers toe. As hulle na gekyk is, hulle het jou nie nodig of hulle is klaar die tydelike met die ewigheid verruil, dan moet jy luister wat die Heilige Gees vir jou sê, dan moet daai tiendes na die huis van die Here toe gaan. En dit wat die woord sê, bring jou tiendes na my huis toe en toets my of ek die venster van die hemel vir jou kan oopmaak. Luister baie mooi. Baie van ons betaal nie ons tiendes nie en ons steel van God. Dit wat die woord sê, Maleagi vers 3 vers 6 tot 12.
Die woord sê die Bybel, as jy jouself vandag 'n Christen noem, wat luister wat ek vandag sê, die woord sê, bring jou tiendes na die huis van die Here toe. Nie na gift of the givers toe nie, nie na solidariteit toe nie, nie na Afriforum toe of nie na enige ander geldinstansie of volks eie organisasie toe nie. Bring jou tiendes na my huis toe en toets my of ek die venster van die hemel oor jou sal oopmaak. Jy moet jou saad, jou tiendes in vrugbare grond kan insit. En baie belangrik, baie mense sê, man, ek gee nie my geld daar nie, want hulle steel die geld of hulle spandeer dit op hulle self. Kom ek vertel julle gou vandag een ding wat baie, baie belangrik is. As jy daai tipe attitude met jou tieners het, as daai geld al vervloek nog voor het jou sak verlaat het, elke liewe cent wat in jou kerk of 'n dominasie of instelling ingedien word, wat gegee word, gee daai persoon, gee die lidmaat met 'n goeie hart, met 'n bedoeling vir Jesus Christus. En elke dominee, elke pastoor, leraar, priester, profeet, elke kerkraad gaan van elke cent rekenskap eis. Die Here gaan rekenskap eis op die dag van oordeel van elke cent wat spandeer word. Ja, ons sal lewe uit die werk van die Here uit. Maar God sê vir jou, wat mag jy vat en wat mag jy nie vat nie. My liewe broer, suster, as daar R1000 in my privaat rekening inkom, of waar ook al, elke cent het 'n rede hoekom dit inkom. En ek sien dit, hoe God my lei, daai geld is vir dit. Ek het een persoon, ek gaan nou nie name noem nie, een persoon wat elke maand R1000 vir my inbetaal in my bediening. En weet jy wat, daai R1000, daai geld vat ek nie 'n cent van nie. R500 gaan vir 'n weduwee en die ander R500 gaan na 'n gestremde persoon, 'n geestelik gestremde persoon wat in 'n ouerhuis bly. Dit waarvoor daai geld is, dit is voorsiening vir hierdie vir so tipe mense. Dis wat ek wil vir jou sê. Die Here sorg en hy kyk na jou, maar jy kan nie net vat en maak met daai fondse en geld het wat jy wil. Jy moet jou opdrag van die Here af kry. Soos in my geval, ek ken nie salaris nie, ek trek nie salaris, ek ken dit nie. Maar weet jy wat, die Here seën my vrou fantasties en my vrou hou my eintlik aan die lewe, hou ons gesin aan die lewe, want ons is tog, ja, in vlees is ons twee identiteite, maar in gees is ons een. En dit is baie belangrik, jou tiendes is vir God baie belangrik. Ek sê altyd vir mense, hoe wil jy God met jou lewe vertrou, as jy God nie eers met jou tiendes kan vertrou nie? En die ander ding wat ek ook vandag vir jou sê, dat die tiendes is baie, baie belangrik, want weet jy wat, weduwees en weeskinders en armes en ou mense in die kerk het dit nodig vir die verkondiging van die evangelie en ook om 'n lewe te maak. Ek bedoel, jy werk nie verniet nie, niemand werk verniet nie. Dis my keuse dat ek verniet werk, want ek wil, die woord sê dat die ouers moet vir die kinders sorg, nie die kinders vir die ouers nie. Dis my keuse as God my in 'n posisie sit om nie finansies te vat nie en te lewe met dit wat God my gee en dankbaar te is. Dit my eie keuse. Ek maak niemand sleg, maar weet wat, ons sal tog 'n lewe ook daaruit maak as dit regtig moet. En God, as God my uitstuur in Popo toe of hy stuur my val driehoek toe, dan gebruik God hierdie tipe finansies om jou uit te stuur, want jy moet petrol gooi, jy moet tollekke, jy moet kan eet, jy moet kan oorslaap. En dit is waarvoor daai kostes is. En as jy al jou geld vir gift of the giver gee of vir Afriforum of vir solidariteit, wel, op die einde van die dag, maak nie saak wat jou redes daarvoor is, op die einde van die dag, die Bybel sê, vat jou tienders na my huis toe, nie na al die ander mense toe wat self probeer God speel. En ek sê dit met baie liefde en respek, hulle het ook 'n lewe, hulle het ook 'n werk, en dit wat hulle doen, glo hulle in hulle harte, doen hulle goed, maar op die einde van die dag, jy kry 'n waarheid en jy kry 'n halwe waarheid, jy kry 'n leen. Ons moet by die Bybel hou. As jy jouself 'n Christen noem, as die Bybel jou fondament, riglyn en kompas, en die woord sê, wie karig saai sal karig oes. So baie belangrik, kry jou gedagtes, jou denke reg ingestel, sodat jy dit met 'n opregte hart gee en weet dat los die oordeel, straf en vergelding vir God, nie vir jou of vir enige ander persoon hier buite, nog minder vir Satan. God sal rekenskap eis. En ons het daai fondse nodig om die werk natuurlik hier buite te doen tot lof en eer van die Here. God se oë is op ons, maar net soos die duiwel se oë ook. En dis hoekom jy kan nie lang vingers hê soos Judas Iskariot nie. Jy kan nie dit, dan gaan jy jou hande verbrand definitief. Jy moet beproewings en verdrukking kan jy maar verwag. Ek bedoel, jou geloof sal getoets word. Net soos Jesus sal jy ook versoek word. Definitief, lees jou Bybel, bid elke dag, dis verskriklik belangrik, en dan ook, bid vir mekaar. My liewe broer en suster, dis baie belangrik, bid vir mekaar. Efesiërs 6 vers 18, bid vir mekaar. En dan natuurlik,
Jy moet verstaan wat die een liggaam van Christus is. Om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Ons het mekaar nodig. Die woord sê as die hand kan nie die voet verwerp, die oor ook nie die neus nie. 1 Korintiërs 12:26 as een het lei almal saam. Ons is deel van een liggaam. Verstaan jy die bruidegom kom sy bruid haal. Verstaan jy en elke lid van daai liggaam speel 'n absolute groot rol hier buite. En dis hoekom ons met mekaar optel, mekaar nader trek aan die Here Jesus Christus en mekaar nie verder verstoot nie, definitief nie. Dan die stem van God is kritiek en baie belangrik. Alles begin by die stem van God. Jy kan nie jou kerk bestuur nie, jy kan nie uitgaan nie, jy kan nie weet wie is apostel, wie is evangelis, wie is 'n profeet. Jy kan nie die kerk bestuur sonder die stem van die Heilige Gees nie. En hoe weet jy dat jy luister na die regte stem deur in jou gees en jou hart met God te praat? Die Satan kan hier buitekant kan hy enige iets in my ore influister. Hy is hier rondom ons. Verstaan jy? Maar die Heilige Gees is in ons harte en dis hoekom jy toets die woord met die woord. Jy vra in gees vir God te vraag, in gees moet jy antwoord kan terug ontvang. Dis hoe jy dit onderskei. En dit is hoe jy dit toets, en jy maak 2 keer, 3 keer, 4 keer seker in jou gees en jou hart, en dan sit jy geloof in jou voete, jy gaan uit en daar sal vrug en seën wees, altyd in jou gees en jou hart met God praat, dis baie belangrik, dis privaat, hier binnenkant het niks en niemand iets te doen nie, vertel jy, Satan weet nie wat hier binnen aangaan nie, en nog minder ander mense weet wat hier binnen die hart aangaan nie, dis hoekom jou privaat goed praat jy met die Here, baie baie belangrik, baie van ons dien God met die mond, maar nie met die hart nie, dis absoluut die waarheid, jy kan na 4 stemme luister, my liewe broer en sister, hierdie wysheid wat ek vir jou gee, na 8 jaar se ondervinding, vandat ek tot bekering gekom het, jy kan na jouself luister, die eie ek, jy kan na ander mense luister, jy kan na Satan luister, of jy kan na die stem van die Heilige Gees luister, nou jy wil na die stem van die Heilige Gees luister, dis kritiek my liewe broer en sister, as jou stem stil is, is jou Bybel, jou fondament, riglyn, kompas, tot 'n heilige lewe saam met God, en ook om die ewige koninkryk te kan beerwe, baie baie belangrik, die Bybel, daar staan geskrywe, Psalms 119 vers 105, u woord is die lamp, wat my die weg wys, die lig op my pad, al jou vrae, jy sal al jou antwoorde in die Bybel kry vir die vrae wat op jou hart is, so as jou stem stil is, is daar 'n doel en 'n rede, partykeer is dit beproewings of verdrukking, daar is meer as genoeg leerstellings op my opstaan op Jesus se blad en op sy YouTube kanaal wat dit aan mense kan verduidelik hoekom daai kanale stil is, maar partykeer gaan jy deur beproewings en verdrukking, dan is jou Bybel jou fondament, riglyn en kompas, definitief.